Om 'n pypie te las het jy natuurlik 'n couplertjie nodig en so aan. Kom ons vat vandag sommer nou maar 'n brass ouetjie hierso, Konix fittingkie. Hierdie is maar net om te wys. Wat ons doen is om die lek te verhoed wat deur die thread op die ouetjie te kom, draai mens thread tape op. Hulle noem dit thread tape, dis die Engelse woord vir dit. Maar wat jy basies doen is, en om te verhoed dat hy nie afrommel nie, is jy wen hom kloksgewys op jou thread. In ander woorde, jy gaan saam met die horlosie se armpie gaan jy omgaan 'n paar keer, so 3, 4 keer. 'n Mens kan nie regtig te veel opsit nie tensy jy hom nou so dik opsit dat dit lyk so voeltjie nes daarbo. Maar anderste, so 4, 5 keer om is meer as genoeg. Gaan 4, 5 keer om kloksgewys, dan breek jy vir hom af sodat wanneer jy hom indraai, dan vrommel hy nie af nie, maar hy draai saam met die thread, saam met die loop van die thread. Dan trek hy daai thread tape mooi lekker tussen die threads in en hy seël vir hom dat daai water nie daar kan uitkom presies daar waar jy dit nie wil hê nie.